Town. Op die paaie onlangs en daar in Okahandja, 'n storie wat ons in Maandag se koerant gedra het oor die Okahandja begrafplaas wat 'n dwelmnes is. Ja nee, dis die begrafplaas in die dorp en dis een van ons ou begrafplasse van dit was die eerste begrafplaas in Okahandja. So dis altyd 'n mens moet altyd tyd maak vir jou dorp. So ek het tyd gemaak en tog die begrafplaas gaan sien, want die gemeenskap het regtig baie gecomplain oor hoe die plek gelos is. En as jy daar in daai begrafplaas moet inloop, even voor jy by hom kom, sal jy dink die gras is so hoog dat jy nie jou eie mense grafsteen sal jy eens ook nie herken nie. Sjoe. En dan kry jy 'n huis wat in die middel van die begrafplaas is. Hoe as jy daarin gaan, die goed wat jy in daai huis kry. En dis nie iets wat jy tog in 'n begrafplaas sal wil kry nie, want dis 'n begrafplaas. Dis waar die mense hulle se mense laat lê het om tog in vrede te rus, soos hulle sê. Maar daar kry jy vir jou bierbottels, dis vir jou wynbottels, dis vir jou sigaretstompies, dis vir jou allerhande snaakse goed. En die mense wat langs die begrafplaas sê, hulle kan ook niks sê nie. Want dan voel die mense mos, wie is jy? Jy is mos in jou yard. Die is mos nie jou plek nie en die hek staan waarwyd oop. En om te dink, die was een van die begrafplasse van Okahandja wat altyd gemonitor was. Jy het net nie ingegaan en gemaak wat jy wil nie. Ons land, ons